Wat se kar is dit? Dis 'n Cadillac. Is Cadillac sterker as 'n donkie? Baie sterker. Maar is hy sterker as 'n trein? Vaan in sy trein. Wie is hy? 'n Kind wat in 'n man se lyf vasgesteek en 7 jaar oud gebly het, terwyl sy lyf aangroei en 'n man word. Ledigheid is die duiwel se oorkussing. Die Bybel sê ook so. En vreemd, altyd vreemder tussen mense bly. Weer Vaan sergeant. Ons het nie geweet wat om daarmee te doen nie. Ons kon nie, want ons het net jammer gekry en verwerp sonder verstaan. Is daar fout met jou? Wat? Jou pramme val uit. Bybel sê eer jou vader en jou moeder. Ma is lankal dood en jou tyd lê net om die draai. Jou tande begin al uitval. En nes ou Frik weg is, gaan ek iets omtrent Vaan doen. Skaam tante nie vir tante nie. Wens tante oom Frik dood. Dokter sal nie met sy naald naby jou Frik kom nie. Hulle gaan jou kom vat en jou op die trein sit. Maar luister as jy so aangaan. Hy's 'n gevaar vir die ganse dorp. Los die arme man tog uit, hy pla niemand nie. Los haar magtig, dis dokter se vrou nie. Sy het jou niks gemaak nie. Voor al daai mense vat jy daai ding se kind voor jou vrou se. Hy's nie 'n ding nie, hy's 'n mens soos ek en jy. Ons wil laat toesluit eerder as om hom toffies te voer. Seker dis wat jy wil hê. Ja, dokter. Is dokter seker ons doen die regte ding? Here, wees die arme sondaars genadig. Hulle weet nie wat hulle doen nie. 'n Kind se onskuld het ons openbaar wat ons regtig is. Aan onsself en aan mekaar. Die uitbuiters, die jammerkryers en die regverdiges. Weg van dokter! Weg dokter! Mag van sy trein kry. Mag hy maar. Dit hoe die donders lyk.